Jakobus 5 is 'n baie mooi boek, baie mooi evangelie. Maar een van die enigste brief wat Jakobus geskryf het, ek lees dan net vers 16. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die vurige gebed van 'n regverdige taal. Volgens die vertaling 83, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Confess your faults one to another and pray for another, that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much, sê die King James Version. Therefore, confess your sins to each other and pray for each other, so that you may be healed. The prayer of a righteous person is powerful and effective. What I word, powerful and effective. Dis die New International Version, die NIV. Dan die laaste een, die van julle wat dalk die Amplified Bible het, beskryf so 'n bietjie meer dit wat Jakobus gesê, dan sê hy, therefore, confess your sins to one another. En dan sit hulle in hakies, your false steps, your offenses, and pray for one another that you may be healed and restored. The heartfelt and persistent prayer of a righteous man, and opposite a believer, is able to accomplish much when put into action and made effective by God. It is dynamic and can have tremendous power. Dis vanoggend 'n mondvol, vir julle klomp vertalings gelees van die oorspronklike taal. Sodat julle dalk vanoggend so 'n bietjie meer kan hoor van wat daar staan, wat in die oorspronklike taal geskrywe staan. Nou wil ek graag vir julle my eie vrye vertaling vanuit wat daar in die Griekse Bybel staan, vertaal. Nie dat die ander Bybels die vertalings gebruik het nie, of die direkte grondteks. Daarom, bely julle sondes teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle genees of gesond kan word. Dan staan daar, die gebed van 'n regverdige man het groot krag. In die Grieks staan daar, en is effektief. Dis 'n geweldige mondvol wat Jakobus hierso geskryf het aan die gemeentes, wat gesê het, 'n kragtige gebed is nie net 'n gebed nie, dis 'n gebed wat 'n effek het op gelowiges se lewe, die wat dit bid, en natuurlik die wat die gebed ook ontvang, die wie voor gebid word. Om te verstaan wat hier geskryf staan, is dit dalk vanoggend nodig dat ons bietjie vra rondom gebed. Asook dit wat Jakobus in geheel hier in die brief geskryf het. Ek gaan nie vanoggend vir julle die hele brief lees nie, want dit gaan ons 'n tydjie neem. Maar ek gaan so hier en daar
iets uitlig rondom die saak om vir ons hierdie saak van gebed in perspektief te plaas. So kom God se woord ook na my en na jou toe, om ons lewens in die lig van die woord te ondersoek. Om my hart se motief te ondersoek. Nou die eerste vraag wat ek kan vra, dalk die eerste 2 vrae wat ek vra, is dalk baie algemene vrae, maar ek dink is nog steeds nodig om dit te vra. Beantwoord God gebede? En ons kan eerlik daarop antwoord, want God doen, hy antwoord gebede. Want ek glo van julle is, en soos julle in die gemeente vanoggend kerse aangesteek het oor gebede, is dat julle ook daarvan kan getuig dat God gebede beantwoord. Die tweede vraag wat ons dalk kan vra is, beantwoord God alle gebede? En weer eens kan ons getuig van uit ons eie ondervinding, nee, hy antwoord nie alle gebede nie. Want ons kan daarvan ook getuig. Wat die rede ook al is in ons lewe, dit kan dalk hindernisse, dit mag dalk wees dat die Here nie daardie dinge in ons lewens wil toelaat nie. Hier is maar 'n paar 2 algemene vrae waarvan ons wat in die kerk groot geword het, gelowige ouers, vrae wat ons het, of dinge wat ons ervaar in ons lewens. Daar is genoeg bewys in die Bybel rondom die saak van gebed, dat God gelowiges en ongelowige mense se gebede beantwoord. En ek dink in kort daaraan aan Cornelius, wat 'n Romein was, maar wat vasgehou het aan die Joodse geloof, elke dag vas en gebid het, en onder leiding van die Heilige Gees het Petrus na hulle toe gegaan en vir hulle die woord gebring en hulle die Heilige Gees ontvang en gelowig geword. Ons kan dalk vanoggend baie wyd gaan rondom gebed, want gebed is 'n baie belangrike saak. Gebed is 'n instrument, nie net in die hande van God nie, maar dit is iets wat ek en jy as gelowige het, waarmee ons na God toe kan gaan. God praat met ons deur sy woord en gebed, want God is 'n persoonlike God. En ons gaan terug na hierdie teksgedeelte in Jakobus. Hier staan, bely julle sondes, julle foute, eerlik teenoor mekaar. Ek dink ons as gelowiges is baie keer dalk hardkoppig, of te bang as ons die een teenoor die ander een oortree het, om dit reg te maak teenoor daardie een. Met ander woorde, Jakobus sê, leef 'n open en eerlike lewe teenoor mekaar as gelowiges. Ons is baie keer geneig as een teenoor my oortree om daai een by 'n ander een te gaan beskoon. In plaas van om daar te gaan en te gaan sê, dit wat jy gedoen het, is nie reg nie, maar ek vergewe jou dit wat jy teenoor my verkeerd gedoen het. Dit skryf Jakobus hier, leef 'n open en 'n eerlike lewe teenoor mekaar. Want ek en jy gaan in ons swakheid
teenoor mekaar foute maak en ons gaan sondes doen. Daarom sê hy, bely julle sondes teenoor mekaar, sodat julle gesond kan word. En dan sê hy, die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. Daarom skryf Jakobus, bely teenoor mekaar. Bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. 'n Paar jaar gelede het ek die navorsing gelees, ek kan nie onthou waar ek gelees het nie. Maar dit was navorsing wat hulle gedoen het oor siektes natuurlik, wat hulle by dokters gekry het, die inligting van dokters gekry het, dit was in Amerika gedoen. En die bevinding was dat meer as 60% van ons sondes is geestelik, is nie liggaamlik verband nie. Minder as 40% is liggaamlik verband. Sondes soos om te twyfel, kan veral ons in liggaam raak, gespanne, en die stres wat dit ons liggame bring. Dink aan onvergewensgesindheid. Dit is in die gees. Maar dit is 'n geweldige effek op daardie een se lewe fisies. Het julle dit al ervaar? Daardie bitterheid wat in daardie mens se hart is. En op die ou ene maak daardie bitterheid jou siek. Daarom sê Jakobus, leef in openheid met mekaar. Bely mekaar se sondes sodat julle gesond kan word, sodat julle in julle gees en julle liggame gesond kan word. Hebreërs 11 sê, as 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader moet glo dat hy bestaan en dat hy die wat hom soek beloon. Dit is 'n geweldige diep vers. Ek dink dis een van die moeilikste dinge waarmee ons as gelowiges worstel, is as die Here vir ons iets gesê het, om in geloof daaraan te kan vashou. Die Hebreërs skrywe baie duidelik hier, dan sê hy, ons moet glo dat God is, dat God bestaan, dat hy 'n hoorder van gebed is, dat hy luister na gebed, en dat hy my en jou hart deursoek. En as hy daardie geloof in ons gevind het, dan beloon hy geloof. Ek dink dis baie keer waar ons as gelowiges op mee sukkel. Ons bid oor 'n saak, maar dan gebeur daar niks nie. Jakobus 4:7 sê, nader tot my en ek sal tot jou nader. Met ander woorde, dit staan daar, God toets die gelowige. Ek moet glo dat hy is, dat hy 'n beloner is van dit wat hy beloof het. En dat wanneer hy dit sy tyd is, sal hy ons beloon vir dit waarin ons vasgehou het. Sit en dink aan die apostels, toe die Here vir hulle gesê, toe hy opgevaar het, gesê, gaan sluit julle toe daar in die boventrek en wag op die Gees van God. En daar staan, en hulle eensgesind in geloof, volhard in gebed, totdat die Heilige Gees uitgestort is. Die gebed van 'n gelowige, die gebed van 'n regverdige, the prayer of a righteous man. Die Griek sê, en die grondtaal verwys hier na 'n gelowige, 'n kind van God, iemand wat weergebore is, van bo gebore is, gewas in die bloed van die lam, geregverdig is op grond van dit wat Christus aan die kruis en in sy opstanding kon doen het. Iemand wat iewers in sy lewe tot bekering gekom het.
tot geloof in die Here Jesus gekom het. Glo dat God is, dat hy 'n redder en 'n saligmaker is. Iemand wie se naam in die boek van die lewe geskrywe is. Kan jy vanoggend getuig van jou saligheid? Kan jy vanoggend getuig van sekerheid in Christus Jesus? Het jy die sekerheid dat indien jy vandag tot sterwe kom, dat jy by hom in die hemel sal wees? Dan staan daar verder dat hierdie gebed van 'n kind van God, dit wat ek nou net vir julle genoem het groot krag, het 'n kragtige uitwerking. Availeth much, bereik baie, het 'n geweldige uitwerking, is powerful and effective, is dinamies en effektief in sy krag. Nou, dis nie die gebed nie, dis ook nie die gelowige nie, maar dit is God se grootheid wat hierdie ding teweeg bring, maar dit gaan ook oor die geloof van die kind van God. Die Griekse woordeboek beskryf die woord wat hier gebruik word, involves an act of deeds. Verder beskryf hy die woordeboek, die woord so strong and to be powerful, to have power, to be competent, bevoegd, to be able, to request prayer, to be effective, to produce. Dis 'n geweldige mond vol, wat ek vanoggend vir julle gesê het, en dit wat Jakobus hier beskryf het, wat gebed is. Gebed is wanneer God se Gees deur my en jou lewe in aksie is. Gebed is wanneer God sy kinders se gebede beantwoord. Dis nie net gebed nie, dis nie net dinge wat gevra word nie. Daar is natuurlik wanneer God dadelik en dalk nie altyd dadelik nie, dalk soms jare vat om 'n gebed te beantwoord. Maar gebed dra vrug. Hier staan dat God sy kinders se gebede beantwoord. En nie net beantwoord nie, dit word in werklikheid. Dit dra vrug. Worstel ons nie baie keer in ons eie lewe ook daarmee. Wanneer ek vurig iets verlang van die Here, baie keer is daar net stilte. Baie keer kom antwoord die Here ons in stilte. Dan gaan Jakobus verder. As jy jou Bybel daar oop gehad het, kon jy so 'n bietjie meer gelees het wat daar in Jakobus 5 gestaan het. En dan gebruik Jakobus Elia as 'n voorbeeld. Hy sê, Elia was 'n mens nes ons. Jakobus bemoedig eintlik die gelowiges, want Elia was een van die groot profete in Israel. Dan sê hy daarso, Elia het gebid, want die Here het op sy hart gelê.
vir 3 jaar en 6 maande in Israel nie gereën nie. Hoekom het in Israel nie gereën nie? Want Israel het afvallig geraak van die Here. Israel was ongehoorsaam aan die Here, daarom het die Here vir Elia die opdrag gegee, bid sodat dit nie mag reën in Israel nie, sodat Israel op sy knieë kan gaan en my sal soek. Nou toe die tyd verby is, toe sê die Here weer vir Elia, gaan en gaan bid. En dan staan dit, en dit het gereën. Elia, profeet, geroepene deur God. Mens tog in eenvoud, maar gehoorsaam aan die opdrag van God. Kinders van God, geroepenes, moet gehoorsaam wees aan God. Glo dat hy is en dat hy 'n beloner is. Jakobus 1:5-6 sê, as iemand wysheid kort kom, moet hy dit van God bid, en God sal gee, sonder dat hy 'n aannemer van 'n persoon is. Met ander maak nie saak wie dit van hom vra nie, hy sal gee as ons dit vra, maar dan skryf Jakobus in vers 6 sê, daai een wat dit vra moet glo, dat dit wat hy van die Here vra, dat die Here hom dit sal gee. Dan sê Jakobus verder, dan sê hy wat nie glo nie, is soos 'n brander in die see wat heen en weer gedryf word. Dis ons lewens nie baie keer soos 'n brander in die see. Ons glo God nie op grond van wat in sy woord gesê nie, want ek en jy is so. Ons moet sien om te glo. Terwyl Hebreërs 11:1 sê, wat geloof is om te glo in dit wat nog nie daar is nie, dit wat nie sigbaar is nie. Dis geloof in God. Dis wie God is. So het ek ook al geleer dat God hierdie dinge gebruik om ons geloof te skud in sy fondasie. Dalk vir my te wys dat my geloof dalk soos daardie brander is wat heen en weer gedryf te word, daar is nie vastigheid nie, dat ek 'n klein gelowige is, soos Thomas, toe die Here Jesus opgestaan het, en hy nie daar was, toe die Here die eerste keer verskyn het aan die disippels, en hulle vir hom sê, ons het die Here gesien, toe sê hy, as ek nie met my eie oë en met my hand aan hom geraak het, sal ek nie glo. En toe die tweede keer saam met hulle in die boot vertrek was, die Here weet wat Thomas gesê het, hy het gesê, Thomas, ontsteek jou hand hier in my sy. Sê Thomas, my Here en my God, is ons nie baie keer so Thomas. Ons moet eers sien en ons moet eers voel voor ons glo. Terwyl Hebreërs 11 sê God is. En omdat hy is hy 'n beloner van die wat hom glo. En dit wat hy beloof het, hy gesê hy sal doen. Jakobus 4 sê, julle het nie, omdat julle nie bid. Julle het nie, omdat julle nie bid. En dis om baie kerke vandag aanwesig. Baie gelowiges se lewens aanwesig. Die sonde van biddeloosheid. Ons bid werklik. Hoe nie bid. Ons bid as kerk. Ek wil jou vanoggend uit die diepte van my hart vra. Dis hoe die kerk vandag nie lyk nie, dalk nie die vrug van die kerk se verlede. Wat ek eintlik wil sê is, skiet
ons as kerk nie eintlik vandag moet tekort aan gebed. Ek weet nie wie van julle het al boeke oor herlewings gelees nie. Die herlewing wat byle Dr. Andrew Murray wat daar vertel op Woensdae hulle moet bidtuur begin. En die mense tot 12 uur, 1 uur in die oggendure gebly en gebid by die kerk. Ek dink baie keer gelowiges wat ek het eendag iemand oor sê ons hoef nie baie te bid nie. God hoor. Die disippels het vir 10 dae in die boot vertrek, eenhartig, eensgesind, volhard in gebed, totdat die Gees gekom het. Andrew Murray het gesê, bietjie bid, bietjie seën, baie bid, baie seën. Ek het 'n oom in Pretoria wat die Here kom haal het, wat een van my geestelike mentors was. Hy was 'n man van gebed gewees. Onthou daai laaste jaar voor die Here hom kom haal het. Almal vir wie hy, ek weet nie vir hoeveel jaar gebid het, en daai laaste jaar het die Here elkeen vir wie hy gebid het, na hom toe gekom, se lewe het hy aangeraak. Dis nie vir my of vir jou te sê, wanneer God gebed moet beantwoord nie, dis vir my en vir jou om te volhard in gebed, totdat God antwoord, totdat God die uitkoms gee. Mag wees, dat die uitkoms daar nou nodig is, en dat hy die uitkoms sal gee. Dit mag daar wees dat hy sal vertoef, sodat hy gaan toets hoe jou hart is. Toe Israel uit die land Egipte getrek het God moeilike dinge op hulle pad gebring. En het baie keer staan daar gemurmureer, want daar was nie water nie, dan was daar nie kos nie, hulle was moeg. Hulle was uitgeput gewees. Dan staan daar, en die Here het hierdie dinge oor Israel gebring, sodat hy hulle hart kon ken. Kind van God, die Here bring hierdie dinge oor my en jou lewe om jou hart te toets. Die Here bring swaarheid oor jou lewe om die opregtheid van jou hart te toets. Dis die vraag wat ek wil vra vandag. Hoekom ek gesê die vrug van die kerk se gebed vandag is hoekom dat die kerk so lyk. Vraag is, kom daar nog vandag mense in die kerk tot bekering? Want dis so 'n kerk groei. Handelinge lees ons daar na die uitstorting van die Heilige Gees. Daar staan nie en die disippels het daagliks mense by die kerk gevoeg aan staan, en die Heilige Gees het daagliks mense by die kerk gevoeg wat tot geloof gekom het. Dis so 'n kerk groei. Dan die bekering is nie, dan gaan 'n kerk nooit groei nie. 'n Kerk gaan stagneer, 'n kerk gaan doodgaan. Daar's vir my baie bewyse in Europa van vandag se kerk, vir die kerk vandag doodgegaan het. Johannes Calvin, een van ons groot vormers, 'n Fransman van geboorte. Vandag sê hulle 1% van Frankryk se mense is gelowig. Dan staan daar verder, julle ontvang nie, want julle bid verkeerd. Julle bid net en vra vir God julle eie selfsugtige begeertes.
Mag ons bid vir ons begeertes, wat my en jou as mens raak natuurlik. Ek mag daarom vra. Maar daarom toets die Here ook my geloof. Maar as my lewe net rondom dit sentreer, dis waarvan Jakobus hier praat, dan gaan dit net oor my eie selfsug. Maar wanneer my gebed net oor myself gaan en nie oor God nie, oor God se koninkryk, oor die uitbouing van sy koninkryk, dat mense tot inkeer moet kom, dat die oes ingebring moet word, dat die oes ingesamel moet word, dan het ek en jy nie eintlik die reg om beantwoorde gebede. Matteus 6:33, ou vertaling staan daar. Soek allereers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Wat is al hierdie dinge? Gaan lees al die verse daarvoor dit. En al jou behoeftes sal hy voorsien. Jou kerkse behoeftes sal hy voorsien, want dit gaan vir jou oor sy koninkryk. Ek en jy is, omdat hy is. Ek en jy al asem, omdat hy is. En as die Here my verlos het, dan moet ek 'n hart hê vir 'n ander een, wat nog nie verlos is. Dis hoekom Christus gekom het, hoekom hy aan die kruis gesterf het, dis hoekom hy opgestaan het uit die dood uit, sodat ek as gelowige nie vir myself kan leef nie, maar kan leef vir sy koninkryk. En as ek leef vir sy koninkryk, gaan hy sorg dat jy het, sodat jy kan leef. God se die evangelie. Is dit nie waaroor God se kerk gaan nie? As dit nie vir my en vir jou is waaroor dit gaan, dan het ons nie die reg op gebede wat beantwoord moet word. Een van die bekende predikers skrywe in sy boek oor gebed, en hy sê die volgende waarstelling: God answered prayers, not because we are His children, but because of Jesus Christ. Paulus skryf in Korintiërs, alle beloftes is ja en amen in Christus Jesus. Nie omdat ek sy kind is, sy woord bring, spesiaal is nie. Daarom, hy beantwoord nie gebede op grond van dit nie. Hy beantwoord gebede op grond van wat Christus in die kruis en met sy opstanding gedoen. Daarom antwoord hy gebed. En as God ons wel antwoord, te midde van my ongehoorsaamheid, dan is net een woord, soos Paulus sê, dis genade. As God my geantwoord het. Antwoord God dadelik gebede? Ja en nee. Dit hang af natuurlik van die dringendheid van die saak, soos toe Daniël hulle sy lewe op die spel was en hulle gevas het en gebed en God hulle geantwoord het. Dit gaan ook oor hartsgesindheid. Jakobus 4:7. Maar alle tot myne sal tot jou naam. Jeremia 29:11-13.
Wat die profeet skrywe vir Israel, die Here beloof al hierdie dinge vir julle. Dan staan op vers 13, maar hierdie dinge sal ek vir jou gee, wanneer jou hart reg is. Dis eintlik wat Matteus 6:33 sê. My hart moet in lyn met God wees. My lewe moet in lyn met God wees. Hierdie is 'n geweldige groot saak vir ons as gelowiges in die kerk. En ek staan weer by die vraag stil. Is jy gered? Het jy die wedergeboorte deelagtig geword? En as dit so is, lewe jy as kind van God, as 'n individu, as kerk, as kerkraad, leef julle die opdrag in gehoorsaamheid. Die groot opdrag. Daar is net een opdrag wat die Here in die kerk gegee. Gaan uit en maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Om dit rondom dit, hoe ons leef, hoe ons as gelowiges leef. Maar die hart van die evangelie is dat die evangelie uitgedra moet word. Dit waarvoor hy gekom het, dis die hart. Barmhartigheid en al daai goed is buiteom deel van dit, maar dis nie die hart nie. Die hart is die kruis, die opstanding van Christus. Dis die hart van dit alles. Dis waarom dit alles draai. Vanoggend se woord het vir my en vir jou as gelowiges gekonfronteer. Nie deur 'n mens nie, want ek het ook al geleer, ek as mens kan 'n ander konfronteer en dit kan wrywing veroorsaak, maar wanneer God se Gees my konfronteer met die waarheid van die woord, dan bring dit bekeer en berou voort. Terugdraai na hom toe. Dit wil ek jou vanoggend vra en ek sluit af. Waar staan jy vanoggend? Amen. Kom ons sluit ons oë. Here, U woord is soos 'n tweesnydende swaard. Die woord sê dit dring deur tot op die been. En Here, baie keer is dit nie lekker nie. Maar die wonder daarvan is, dit bring berou en bekering voor, en U kom, en U maak die mond skoon, en U maak die mond toe, sodat dit nie opneem. Dankie daarvoor. Dankie vir elkeen wat die woord gehoor. Dankie dat ek net 'n saaier is van U woord. En dat soos U beloof het in U woord, dat U woord nooit weer terugkeer na U toe. Waarvoor is ek dankbaar, Here, dat U in my en in hulle, elkeen se lewens werk. Dankie daarvoor. Dankie vir genade. Ek bid vir hierdie gemeente, dat U hulle mag oprig aan die voet van die kruis. En dat hierdie gemeente gehoorsaam mag wees aan U kosbare woord. Ek vra dit alles en enkel alleen uit genade uit.